Die vallei se natuurskone is saam met die wyn uiteraard die hoofaantrekkingskrag op die route. Maar dit bied ook jolige insigte in kleurvolle Kaapse musiek. By Solms Delta is bepaalde wyne na musiektypes vernoem, wat die gelyktydige proe en luister na musiek 'n eie soortige ervaring maak. En as jy die toer doen, moet jy daarom ook aan 'n dansie of twee meedoen. Hey, heerlijke klasse, kyk dis vir jou, mentjie. Baie welkom, Doors. Oh, baie dankie. Dit gaan lekker joligie by julle en jy kry glas wyn ook. Dis wat dit is. En om saam met jou Cape Jazz te gaan, hier is vir jou 'n stukkie Cape Jazz geskryf deur ons projek songwriter. En dit wys die meer harmonies komplekse deel van landelike musiekerfenis ook. En dan gaan ons 'n bietjie dans ook, né? Nee? Ja, ons gaan 'n bietjie dans, ons gaan verwys hoe die jazz gedoen word in die plaas. Die musiekprojek is in 2007 begin met die doel om 'n gevoel van inklusiwiteit in die Wynlandgoedse gemeenskap te vestig. Hier is 'n vol musiekskool waar kinders en groot mense geleer word om instrumente te bespeel en danse uit te voer. Alle gewilliges op die plaas word aangemoedig om betrokke te raak by die jolige besigheid. Hierdie groepie kinders is van die kleuterskool en hulle dans vir ons die vasdraal. Die groepie maak ook tans reg om einde Oktober aan die groot reel danskompetisie in die Parel deel te neem. Die kleintjies het hom lekker rit. Ja, Mientjie, hulle het nogal. So nou gaan ons dan beweeg na die volgende dans. So dis nou die langarm, dis nou my gunsteling dans. Okay, na een lang werksweek het hulle die klaviere uitgehaal en die gitare, dan het hulle die langarm musiek gespeel en die mense dan mekaar gevat en die langarm dans gedoen. My partner, Marcia, wacht vir my in die oorkant, so ek voel dis nou tyd dat ek aan sy die vloer aanvat. Shame, Minkie, hy wil duidelijk met jou dansie, nee? Ek stink so goed, Peter. Die langarm is een bietjie stariger as die vastrap. Ons gaan vir jou een voorbeekie speel, Oeh, mama, waar is jy nou? Die wyn en musiektoer stel gaste bloot aan die landelike musiek en het die bykomende voordeel dat hy fondse inbring vir die volhoubaarheid van die skool. Hulle spog ook met 'n blaasorkes van 80 lede wat op die plaas en in die omgewing optree. Danser het ek omtrent 'n hongerkol op my maag, maar gelukkig is ek mos in Suid-Afrika se koshoofstad. Die vallei het sowat 15,000 permanente inwoners met meer as 150 restaurante en blyplek vir vele besoekers. Minkie